時よヒノキよ。Old kabouter, deze stouter, jy laat jou tog so maklik vang en raak dan altyd vreeslik bang, jou klein kaland. Wie sy maatjie, plakpoot baadjie, haar naam is Gina en sy kwak. As hy vir haar dit moeilik maak, die klein kaland. Ou Geppetto gaan baie bly wees as hy sien hoe mooi soet ek geword het. Ja, dis alles aan die goeie vee te danke. Toe, kom aan, roer julle lippe. Nee, ek moet vir julle sê, vlieg is darem regtig baie vinniger. Ah, wag net 'n bietjie, Pinocchio. Dis so 'n mooi stromp, ek moet net 'n bietjie swem. Kwak, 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 kwak. Al wat daardie twee kan doen is om tyd te mors. Kwak, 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 kwak. Rocco is reg, Gina. Ons moet liewers aanstap om by ou Geppetto te kom. By die huis is ook mos water. My tyd, dit lyk my hy het regtig verbeter. Dit is vir my werklik 'n verrassing om jou so te hoor praat. Hoe dan anders? Hy het dan beloof om soet te wees. Hy sal sy belofte hou. Dis mooi. Nou kom dan. Kan ek onder jou hoed kom sit? Hi, Gatto, kyk net hier. Leeblik, wat wil jy daarmee aanvang? Maar ek het daar altyd gedink leeblikke maak die meeste lawaai. Ja, maar nie altyd nie, ou slimme. Gee my jou knoop. Ag nee, dit was dan my enigste knoop. Huh? Toe gebruik jou verstand. Verstaan jy nou, my liewe vriend? Ja. Nee, Dit rammel kompleet op 'n geldenis. o, ek sien nou. Huh? Daar kom hy, daar kom hy, daar kom hy. Wat maak ons nou, hè? Natuurlik kom hy hier verby. Dis dan waarom ek en jy hier staan en wag jou onnosel. Ons wag vir hom. O ja, nou onthou ek. Ah, dis nou 'n verrassing om jou so onverwags voor ons te sien verbyloop, Pinocchio. 'n Groot verrassing, ja. Hi! Pinocchio! Wag vir ons. Ja, wag nou, wag nou. Daai twee skobbejakke het seker weer 'n plan, maar jy moenie na hulle luister nie, Pinocchio. Laat hulle kom. Ek steur my nie aan hulle nie. Hulle maak net altyd moeilikheid. Mens moet glad nie eers met hulle praat nie. Ja, ek is klaar met hulle, Gina. Hi, wat's nou verkeerd? Dit lyk my jy wil ons nie meer ken nie, hè? Ons het jou daar geroep. Julle kan gerus maar weer loop want ons gaan nou reguit huis toe. Ah, julle is van plan om nou Geppetto toe te gaan. Ons gaan toevallig in dieselfde rigting. Maar jy het daar gesê ons gaan na die ander Ja. Ek dog jy's op pad na die veld waar die geldbome groei, wie jy. Ons gaan ook soontoe. Ja, ons wil ook nog soontoe gaan. Jy onthou nog daar waar mense gat moet grawe, muntstuk plant en die volgende oggend staan daar 'n boom vol geld. Miskien weet jy nie dat daardie veld net 'n klein entjie hiervandaan is nie. Wat? Is daai veld hier naby? Ons was juis op pad soontoe. Miskien wil jy weer daaroor dink. Dan kom jy saam met ons bome plant. Jy moet onthou hulle is skelms, Pinocchio. Mens praat nie eers met hulle nie. As waar ja. Ag, wat praat die lieflike ou eentjie tog weer so baie so vroeg in die môre. Ek weet wat ek met jou eentjie wil doen. Ah, huh? Da, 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 da. Nou ja, voorspoed verder, want ons gaan nie saam nie. Ons sal liewer veld toe gaan om ons muntstukke te gaan begrawe, né, Gatto? Maar dis mos nie muntstuk daai nie. Dis mos my jasse. Ek is so spyt jy kom nie saam nie. Nou ja, spyt kom altyd te laat. En julle hoef niks meer te probeer nie want ons gaan na huis toe. Tata, tata. Tata. Tata, tata, tata. Tata. 'n Simpele klein platpoot eentjie. Ja, vir wat moet sy tussenin kom staan en kwak? Ek kan my net voorstel hoe lekker sy sal smaak. Wil jy nie bietjie stop om iets te eet nie? Is jy nie ook honger nie? Ja, my maag knor ook al lank al. Hey, wag Rocco, ons gaan eers iets eet. Wat is dit nou? O, oh, daar's kos. Ah, die vee het lekker kos ingepak. Jy kan die helfte van die brood kry. Dankie, Pinocchio. Nou is dit jou beurt, Gatto. Vang hom. Moenie jou bekommer nie. Ek ken my visvang. En nou? Die brood het bene gekry. Daar sy. Kom nou, kom nou, kom nou, kom nou, kom nou, kom nou. Weg is ons. Dis snaaks wat het van die brood geword. Kan dit dan vlieg? Hæ? Die een met die slaaiblare is seker vir my. Wel, Hy loop. ja, die mandjie loop werklik. Daar loop hy. Stop, wag 'n bietjie, stop. Die jakkals het die kantels gevang. Ag, my goeie tog. Dit het mooi gewerk. Kom daarvan as 'n eend altyd van beter wil weet. Is daar niemand nie? Gina, waar is jy? Rocco? Huh? Die mandjie is ook weg. Ah, nou verstaan ek. Iemand wil ons padkos kom steel. Maar dit gaan hulle nie reg kry nie. Kom maar uit, ek weet julle kruip hier in die bosse weg. Niemand hier nie. Maar ek gaan julle nog kry. Ha, dis weer eens 'n groot vreugde om jou weer te ontmoet, my liewe vriend. My wêreld, ha, dit lyk my ons twee kan maar net nie van mekaar af wegbly nie. Het julle nie vir Gina my klein wit eentjie gesien nie? Die piknikmandjie en my vriend Rocco die houtkapper het ook verdwyn. Hulle moes aangestap het. Ek verbeel my ek het die twee hier sien verbyloop. Nie waar nie, Gatto? Is waar ja. Dis snaaks, Gina sal mos nie so maak nie. Maar waar kom jy aan sulke vriende wat jou sommer so in die steek kan laat? Nie regtig, sulke vriende moet 'n les geleer word. Sê jou wat. Vir hulle straf kan jy saam met ons twee kom om jou muntstukke te kom plant. Dis 'n goeie plan, dit sal hulle leer. Nee, ek kan nie saamgaan nie. Ek moet Gina hulle eers kry. Dan moet jy hulle maar eers gaan soek. Ons kan môre gaan. O, slim kop. Hoe weet jy, miskien of die geldbome môre nog daar gaan wees, hè? Maar hoekom nie? Ek het byvoorbeeld gehoor dat 'n baie ryk man al die geldbome gaan koop. Maar dan moet ons nou begin loop. Vandag is ons laaste kans, want môre is al die geldbome syne. Dis ook hoekom ons besluit het om maar liewer vandag te gaan. Dan kan ons nie langer wag nie. Kom ons waai. Dis reg, Gatto, ons moet nie tyd mors nie. Ek kan nie saamgaan nie. Ek moet teruggaan na Geppetto toe. Ek het die goeie vee beloof dat ek soet sal wees. Hoe edel. Maar hoe kan jy kwaad doen as jy maar net vir die arme ou Geppetto wil help? Sê nou net byvoorbeeld jy kom daar by die huis aan bely met muntstukke. Hoe bly sal die ouma nie wees nie, want dan hoef hy mos nooit ooit weer te werk nie. Ag, maar die veld net hier by ons, mens kan dit hier vandaan sien. Sien jy daar die berg daar voor met die spits kruin? Die towerveld met die Pas bome op. is net daar langs aan. Hæ? So naby. As ons nou dadelik loop, kan ons oor 'n halfuur al daar wees. Maar dis nie so ver nie. Kom nou, Pinocchio, dit neem ons nie so lank om te besluit of jy oor 'n halfuur al 'n miljonair wil wees nie. As ons hardloop is dit net 'n kwartier. O ja, as mens hardloop is dit net 15 minute. Maar dit sal nie saak maak nie, hè? Ag ja, my liewe vriendjie, soos jy sê, dit kan geen verskil maak nie. Wie nie wag nie, sal nie wen nie. Nou ja, kom, rykdom, hier kom ons. Wag, wag. Mooi bly julle tweetjies. Hier so Gatto. Lalila, lala. Dam, da, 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 da. Dankie. Hy is so snel amper daar nie of wat, hè? Ja. Ons hardloop al 'n hele entjie. Ek wonder nou self. Ons is nog nie heeltemal bo nie. Kom aan. Ah, vrolik en bly, vrolik en bly. Af is so maklik en op laat my swaar kry. Nou wat voor julle twee alweer vandag in die mou? Lyk my julle wil die knaapie om die bos lei of wat praat ek alles? Ah, dis julle soort wat die hele woud 'n slegte naam gee. Ah. Ag, stil jy. Huis toe. Maak toe die deur, maak toe die deur. Ek gaan die koerant lees. Ah, ah, ah. Onnosel papegaai. Ek kan regtig nie sien hoekom ons nog verder teen die stilte moet uitsukkel nie. Hoekom kan hy nie die geld sommer net hier plant nie? Ja, nou kom nie. Dis 'n goeie plan. Pinocchio, Pinocchio, ons is by die veld. Regtig? Joegoe! Kan ek hulle hier plant? Maar natuurlik, jy kan dadelik begin. Snaaks, maar die grond lyk vir my maar baie hard. Hoekom lyk dit dan so of hier niks wil groei nie? Dis tog begryplik, want die bome wat goue muntstukke dra, groei so vinnig dat al die ander plante en blomme net eenvoudig verdwyn. Waar wat hy sê. Aan die werk, net hier is die plek waar jy jou eerste gat moet grawe. Ja, net hier. Dis mooi. Dis baie mooi. Pragtig. Maar dis nou diep genoeg. Jy kan nou die muntstukke plant. Goed. Ah, Jy sal moet opskud as jy wil hê die bome moet môre al groot wees en geld dra. ja, Ja, ek verstaan wat jy sê. Maar wat van julle muntstukke? Maar natuurlik. Kom, Gatto, gee my daai muntstukke. maar dis nie 'n muntstuk nie, dis my jas se knoop Toe daai. maar, die geld is hier in die blik. Baie geld is geneig om 'n mens so 'n bietjie deurmekaar te maak. Hou nou jou groot mond. Dit lyk na 'n goeie plek hierdie. Nou kom ons begrawe hom net hierso of wat sê jy, Gatto? Jy moenie die gat te diep maak nie, want ons moet die knoop weer na die tyd Stel jy. Ai, Pinocchio, hoeveel gate gaan jy dan nou nog grawe, hè? Ek sit net een in elke gat. Ja, grawe maar net soveel soos jy wil. Ons wil jou nie met ons metode beïnvloed nie. So ja, nou is ek klaar. Fantasties, dis werklik 'n kunswerk, maar nou moet jy net 'n klein bietjie water daarop gooi. Ja, jy moet dit nat maak. En dan sal die geldbome vreeslik groot word. Dan moet ek net 'n bietjie water gaan soek. Toe, weg is jy. Jy kan maar lank weg bly ook. Ek is nou terug. Maar moes hy die goed so diep begrawe het. Opsie. Oh. Uiteindelik. Ons het lank genoeg gewag. Nou is die geld ons inne. Toe maar, ek sal hulle oppas. Oppas, daar kom hy. Oh, gou, maak die gate toe. Ons is klaar. Wat sê jy? Nee, niks. Ons sê net as dit eers nat gegooi is, is dit sommer gou-gou groot. Haai julle. Ek het nog 'n bietjie water oor. Waar is julle muntstukke geplant? Huh? Haai, julle het dit dan oopgelos. Wah, ons het skoon vergeet om die ding weer toe te gooi. So ja, nou kan jy maar gooi. Is dit genoeg? Ah, baie dankie Pinocchio. Nee, wat dis 'n plesier. So ja, die grootste werk is nou verby. Ons moet net tot môre wag. Tot môre. Ja, maar hulle moet nog eers opkom. Die muntstukke moet nog die water opsuig en begin groei voor jou geldboompie kan sterk word en bloeisels en geld begin En dra. alles vat tyd. Ag, een ou naggie is mos niks, môre is jy miljonair. Ja, môre is ek skatryk en daarvoor sê ek vir julle dankie. Nee, niks te danke nie, want daar's tog niks mooier in die lewe as om net vir ander vreugde te berei nie en as ons jou vreugde kan sien, is ons ryklik beloon. Ons vreugde is eintlik baie groter as joune, my ou maat. Haai, en ek het gedink julle wou my beroof. Hoe het jy geweet ons is skobbeljakke? Ja, nou ja, aangesien ons jou nie verder kan help nie, sal ons maar moet begin aanstoot. Ons moet maar begin aanstoot. Nou ja, wederom Pinocchio. Wederom ja. Ja. Ah, Ina, Baie dankie hoor. jy maar lekker tel al jou geld. Kom nou, Gatto. Totsiens. Ja, ek het skoon vergeet dat ek 'n houtkapper is. Ja. Ja, oh, dit het intussen pikdonker geword, jy nou. Hoe gaan ons nou weet waar Pinocchio is? Ja, ons sal maar moet wag tot dit weer lig word, want dit is onmoontlik om in die donker te vlieg. Pinocchio! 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 Ja, Pinocchio! Word wakker. Toe kom ons in 'n swaap word wakker toe nou. Ah, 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 Domkop, domkop. Ah, onnoosel, onnoosel. Ah, Bedoel hy ek? onnoosel swaap. Haai jy. Praat jy dalk van my? Ja, wie dan anders, hè? Ah, is nog net die onnoosele swaap wat oorgebly het. Die ander twee het lank al weggehardloop. Ah, Hou op met jou lawaai. As jy moet skree, gaan skree asseblief op 'n ander plek. Want ek kan nie hier met jou my tyd staan en mors nie. Ek het nog baie werk. Ja, ek moet gaan kyk hoe groot my geldbome geword het. Maar hier is daar niks nie. Hulle het tog vir my gesê die bome word oornag groot. Praat jy van geldbome? Jy praat seker van die geld wat jy hier begrawe het. Wel, ek het nuus vir jou. Ek verstaan nie wat jy bedoel nie. Ek bedoel maar net my naam is nie meer papegaai as al vier die muntstukke nie al opgegrawe en weg is nie. Jou nare papegaai, jy praat twak. Dis nie waar nie. Hulle is nog daar. Nou maar gaan kyk self of die geld nog daar is. Ek keer jou nie. Ek sal jou wys hulle is hier. Kom nou. Kom nou. Hoekom kruip jy dan so diep weg, hè? Kom uit. Kom uit. Hè? Hè? Waar Waar is die geld nou? Sien jy nou dat die dom ou papegaai die waarheid gepraat het? Ah. Moet hulle kry? Die papegaai was reg. Ek het geweet dit gaan skeefloop, want so maklik verdien 'n mens nie 'n fortuin op aarde nie. As 'n mens wil ryk word, moet jy ploeg en saai. Nou jou groot snavel. Hulle mapsticks. Ag nee, ek wou maar net vir Geppetto die geld saamgeneem het huis toe. O, oh, my goeieste tog, hier is Pinocchio, maar wat maak hom nou? Gina, Gina, ek het hom, hy is hier in die gat, kom kyk. Kwak, kwak. Waar is hy? Waar? Pinocchio. Het hy iets voorgekom? Rocco, hy praat dan nie. Ek het geweet hy kan nie lank so soet bly nie. Ek het geweet hy sal weer moeilikheid vir ons maak. En vir wat lê hy so stil daar onder in die gat, hè? Hy gee my grys vere. Ek is so bly ons het hom gekry. Lyk my hy was diep bedroef. Die trane blink nog op sy wange. Ja, hy het baie gehuil en ons kan nie nou vir hom kwaad word voordat ons uitvind wat hom oorgekom het nie. Ek vlieg maar liewer voor hy wakker word. Ek weet ek kan tog net my meer met hom verloor. Moenie vir Geppetto iets sê nie. Ek sal hom veilig by die huis kry. O, so jy's wakker, Pinocchio. Het jy alles gehoor wat ons gesê het? Ek kan my net voorstel wat gebeur het. Maar ek sal maar liewer niks verder sê nie. Ja, kom ons loop. Wanneer gaan jy ooit leer? Ja, so het Pinocchio al sy geld verloor, want die geldbome het toe nooit gegroei nie. Alles was nou 'n bietjie te mekaar vir ons en selfs ek was effens raad op. Die gemene papegaai kon maar net sit en lag, al was hy self so belaglik. Die arme Geppetto was teen hierdie tyd al vreeslik bekommerd, want Rocco het hom gesê dat Pinocchio al lank al by die huis moes wees. Die goeie fee het met Geppetto gaan praat en hom ooreed om Pinocchio vir 'n rukkie by haar te laat bly sodat hy darm iets kon leer. Maar nou mag ek nie verder vertel.